Hierdie vryheid vra gereeld dat ek en jy in 'n spieël kyk. Onthou, ons het gesê die wet was soos 'n spieël. Jy sien jy's vuil, maar jy kan niks doen nie. Maar die lewe in die Gees is 'n lewe van selfondersoek. Dis 'n lewe waar die Gees ons kom oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Want ek is mos nou in 'n verhouding. Dis nie meer 'n wet wat ek hou nie, dis 'n verhouding en ek wil hê hierdie verhouding moet versterk. So die heel eerste ding wat jy moet wees is, wees op jou hoede vir dinge wat jou oorheers. Wees op jou hoede vir goed. As iets jou beheer, of dit nou 'n begeerte is, 'n gewoonte, 'n verslawing, as daardie deel van jou lewe is jy nie waarlik vry nie. Dan lewe ek en jy nog steeds ongebondenheid. En die Here sê, doen hierdie selfondersoek. Wees op jou hoede, want dis wat hy sê, alles is jou geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. 'n Ander woordjie vir die woord nuttig beteken heilsaam. Wat is heilsaam? Dit wat ek en jy doen, moet 'n geestelike impak op ons lewe maak. Dit moet of gesond wees of geestelik reddend wees tot my lewe. Dit moet heilsaam wees.